In hierdie week se AMT John Deere graanprys oorsig, moontlik gemaak deur John Deere, FieldNet, PivotWatch en Rand Agri, sien ons dat lae oordragsvoorrade plaaslike mieliepryse hoog hou, terwyl internasionale pryse ook binnekort kan begin styg. Als in hierdie week se episode, so moet dit nie misloop nie. Die rand staan tans op R18.20 per Amerikaanse dollar. Die rand het die afgelope paar dae baie versterk as gevolg van beleggers wat vrees dat China en die VSA moontlik in 'n resessie kan begin inbeweeg, as ook geopolitiese konflik in die Midde-Ooste. Internasionale beleggers het wel die idee van 'n noodrentekoersverlaging in die VSA laat vaar, maar is steeds baie optimisties vir 'n 50 basispunt verlaging in September. Plaaslike ekonome verwag dat Suid-Afrika ook afwaarts sal volg met 'n 25 basispunt verlaging in September en moontlik 'n verdere 25 basispunt in November, op grond van positiewe ekonomiese vooruitsigte, politieke stabiliteit en die opskorting van kragonderbrekings. Die Brent 3 olieprys het verder gestyg na $80.30 per vat, weens toenemende kommer oor die stabiliteit van die aanbod vanaf die Midde-Ooste as gevolg van konflik wat toeneem, aangesien daar 'n lugaanval in Gaza was, waar talle oorlede is, en Hamas wat moontlik nie meer aan die skietstilstand gaan deelneem nie. Verdere ondersteuning is gebied aan pryse deur die vraag na olie wat moontlik kan herstel weens die moontlike lae rentekoerse wat verwag word in die VSA, as ook China wat besig is om baie meer geld te print op hierdie oomblik. Ontdek FieldNet PivotWatch, jou koste-effektiewe moniteringsoplossing wat op enige spulpunt sal pas. Moniteer enige spulpunt, enige tyd op enige plek. Skakel vandag jou naaste Zematic handelaar vir 'n kwotasie. Op Safex het die nuutste witmielie spotprys dan gestyg week op week na R5.350, terwyl die Julie 25 prys daal na R3.998. Die geelmielie spotprys daal na R4.115, met die Julie 25 prys ook laer op R3.830. Die VSA mieliepryse bereik gewoonlik sy laagtepunt in die tweede helfte van September, wanneer hulle klaar geoes is en wanneer hulle uitvoerprogram van die nuwe oes redelik aan die gang ook is. Tradisioneel sien ons dus dat hierdie mieliepryse van nou tot middel September nog afwaarts kan neig. Maar die Amerikaanse analiste voel egter dat hierdie laagtepunt vroeër gaan realiseer hierdie jaar, omdat Rusland en Oekraïne ongeveer 20% minder mielies gaan oes en Brazil ongeveer 15% minder. Ons kan dus baie naby aan 'n bodem vir die CBOT-prys op die oomblik wees. Plaaslik sien ons dat mielie-oordragsvoorrade baie laag is, wat ons plaaslike pryse dan ook hoog hou. Die NMC verwag dat daar 53 dae se geelmielie oordragsvoorrade hierdie seisoen gaan wees, waar dit die laaste 2 seisoene nader aan 68 dae was. Witmielie se oordragsvoorrade is slegs 31 dae, waar dit die laaste 2 seisoene op 69 dae was. Vir die volgende week verwag ons egter dat die wisselkoers meestal die rigting van graanpryse sal aandui, met 'n sterker wisselkoers wat pryse dus kan afdruk. Ons dink wel dat pryse na die einde van hierdie jaar opwaarts kan beweeg as gevolg van hoër internasionale vraag en die lae plaaslike voorraadvlakke. Die sojaboonspotprys daal week op week na R8.480, met die Mei 25 prys nou op R7.700 per ton. Die VSA sojaboonmark bereik gewoonlik sy laagtepunt al teen die middel van Augustus elke jaar, met pryse wat van dan weer sywaarts tot opwaarts kan begin beweeg. Op die oomblik ontwikkel daar 'n weerstorie in Brazil met grondvog wat nou op die laagste vlakke is in 74 jaar. Sou dit droog bly in Brazil, kan ons moontlik laer aanplanting sien wat internasionale pryse kan ondersteun. Sou Brazil ook 'n kleiner oes realiseer die komende seisoen, kan ons moontlik sien dat China moontlik meer van Amerika gaan moet invoer, wat dalk pryse ook kan ondersteun, soos ons na die einde van hierdie seisoen ook beweeg.
Plaaslik is die voorraadvlakke ook laag, maar sal die wisselkoers ook nou oor die korttermyn meestal die rigting vir hierdie mark bepaal en moontlik ook dan pryse bietjie laat terugsak. Die sonneblom spotprys daal ook dan week op week na R8.800 met die Mei 25 prys afwaarts op R8.814 per ton. Die koringspotprys staan tans op R6.340 met die Desemberprys op R6.222 per ton. Rusland en Frankryk het produksieprobleme weens droër weer en swakker oeste, terwyl die VSA steeds 'n groter winterkoringoes het wat naby aan klaar gestroop is op hierdie oomblik. Hulle lentekoringoes wat ook nou onlangs begin stroop word, lyk ook goed. Die CBOT koringprys bly dus op 'n laer vlak weens oesdruk, maar hou produksieprobleme veral in Rusland, Oekraïne en Frankryk internasionale pryse op 'n hoër vlak. Vraag vanaf ander streke soos Egipte help ook nou om moontlike bodem op die koringpryse te plaas. Plaaslik verwag ons egter dat koringpryse ook ondersteuning kan kry as gevolg van mieliemeelpryse wat dan ook op 'n hoër vlak is en verbruikers wat meer na koringprodukte soos pasta en brood beweeg wat die vraag na hierdie produkte ook natuurlik verhoog. Die sorghum invoerpariteitsprys geland in Durban styg laasweek na R5.634 per ton. Die prosente invoerpariteitsprys van uitgedopte Argentynse grondbone daal na R29.582 per ton met die invoerpariteitsprys van katoen op R9.950 per ton tans. Met meer as 20 jaar se ondervinding is Rand Agri 'n goed gevestigde, leidende groothandelgraan en oliesaadhandelaar in die Suid-Afrikaanse landbousektor met hulle bedrywighede wat die hele landbousektor waardeketting oorbrug, van plaas tot verbruiker. Rand Agri laat ons saam welvaart kweek en voedselsekuriteit vir almal verseker. Maar met dit genoem, kom ons skakel oor na Nicolaas wat sy siening vir ons gaan gee oor waarin hierdie markte kan beweeg. Goeiedag almal en welkom by vandag se Safex markoorsig. Dis vandag Maandag 12 Augustus en vandag gaan kyk ons wat in die laaste week gebeur het op Safex en ons kyk ook wat ons kan verwag vir die volgende week op Safex. Ek wys die agenda daar op die skerm. So ons gaan vinnig net eers praat oor die dollar-rand wisselkoers en daarna dan praat ons oor die 5 kommoditeite op Safex. Die hoofdrywer vir prysveranderinge op Safex oor die laaste week was weer eens die dollar-rand wisselkoers. Soos julle kan onthou van vorige episodes, die dollar-rand wisselkoers verhandel ook binne in grense en dit is basies daai R18 tot R19.40. So ons is vandag op R18.22 en is redelik aan die onderkant van die grens. So wat ons oor die laaste paar dae gesien het is die inflasiesyfers in Amerika is redelik laag. En die verwagting is nou dat met die volgende rentekoersbesluit in September maand, dit waarskynlik sal wees dat die Amerikaanse rentekoers afwaarts aangepas gaan word. Vandag was al selfs sprake gewees dat daardie besluit vroeër sal wees en dat hulle miskien in Augustus al 'n noodrentekoersbesluit sal neem. Dit is hoekom ons vandag die sterk rand gesien het en dit is ook hoekom meeste van die kommoditeitpryse op Safex vandag negatief is. So die eerste kontrak wat ons vandag evalueer is die Desember 24 koringkontrak. En die sluitingsprys op daai kontrak was vandag R6.222 per ton. En ons is R10 per ton negatief oor die week. So ons het die laaste week gesien dat die sterker rand 'n bietjie druk gesit het op die prys en dat ons ook gesien dat internasionale voorraadtekorte 'n bietjie ondersteuning gegee het vir die Safex prys. Op die oomblik is ons reg in die middel van daai twee grense wat ons in die laaste paar weke dophou. En my gevoel is dat sodra ons 'n verswakking sien van die rand, dan is dit waarskynlik dat ons redelik maklik aan die bokant van daai grense gaan verhandel. So as ons gaan kyk wat is haalbaar in korttermyn oor die volgende week of so, gaan kyk ons na 'n moontlike opwaartse beweging van R230 per ton en ons gaan kyk na 'n moontlike afwaartse beweging van R270 per ton. Volgende kontrak wat ons evalueer is die Desember 24 sonneblom kontrak. Die sluitingsprys vandag was R9.090 per ton en ons is R211 negatief op die week. As ons net gaan kyk na tegniese analise, dan gaan sien ons dat die kontrak is baie oorverkoop op hierdie oomblik en dit wys 'n RSI telling van 22. As jy kan onthou enigiets onder 30 wys basies 'n redelike sterk koopsein. So as ons kyk na die korttermyn is dit baie moontlik dat die prys redelik vinnig kan herstel na die bokant. As ons gaan kyk na moontlike bewegings oor die korttermyn en ek praat dan van die volgende week of twee, kyk ons na 'n moontlike opwaartse beweging van omtrent R800 per ton
en 'n moontlike afwaartse beweging van R200 per ton. So sonneblomsaad is baie onder druk gewees en soos ek sê, as jy gaan kyk na die RSI telling en so aan, dit is baie moontlik dat daar 'n redelike vinnige herstel kan wees na die bokant toe as ons daai sein sien in die mark. Volgende gaan kyk ons na die Desember 24 soja kontrak. So van alle kontrakte op Safex is dit die enigste kontrak wat buite uit sy grense uit beweeg het, wat ons al die laaste paar weke dophou. Die sluitingsprys vandag was R8.665 per ton en ons is R329 per ton negatief op die week. So as ons gaan kyk na die grafiek daarso en ons gaan sit die nuwe grense in. So natuurlik dis baie belangrik ons sit nuwe grense in oor dat dit buite die vorige grense uit beweeg het. En as ons gaan kyk na moontlike bewegings in die kort termyn tot waar die mark miskien weer gaan konsolideer en kyk vir nuwe rigting, kyk ons na moontlike opwaartse beweging van omtrent R200 per ton en ons gaan kyk weer na 'n moontlike afwaartse beweging van omtrent R260 per ton. En wat baie belangrik is om hierso dop te hou op die soja kontrak is, dit gaan waarskynlik redelik baie vat vir die mark om weer bo 8800 te kom. So dit sal gewoonlik beteken nuwe nuus wat uitkom of 'n baie sterk beweging op die wisselkoers of so. Maar soja kontrak op die oomblik is 'n redelike sterk verkoopsein. So volgende gaan kyk ons na die meer volatiele kommoditeite op Safex, natuurlik wit en geel mielies. Ek wys op die skerm daarso die Desember 24 wit mielie kontrak. Die sluitingsprys vandag was R5.400 per ton en ons is R150 per ton positief op die week. So baie ouens vra vir my, hoe ver kan hierdie prys gaan en jy weet, wat is die verwagting op die prys? En op witmielies is daar's baie inligting klaar uit oor die oes en redelike negatiewe inligting is al klaar uit op die oes. So as ons kyk na daai prys van R5.400 per ton, dit is 'n akkurate prys en dit is al klaar baie inligting wat in daai prys verdiskonteer is. As ons gaan kyk na die grense waarna die kommoditeit verhandel oor die laaste paar weke, is dit basies net so onder die R5.000 per ton tot 'n hoogtepunt van R5.800 per ton. So sonder dat daar verskillike verdere slegte nuus gaan uitkom of as daar nie verskillike verandering is in die wisselkoers of so nie, sal ek sê enige iets bo 5400 is nie slegte vlakke om vas te maak nie. Dis natuurlik van 'n boer se perspektief af. So as jy ons my vra hoe baie kan die mark beweeg, ek sal sê moontlik R400 per ton op en omtrent so R500 per ton afwaarts. En enige iets bo 5400 is 'n goeie vlak om vas te maak vir 'n verkoper. Laaste op die lys is die Desember 24 geel mielie kontrak. Die sluitingsprys vandag daarso was R4.258 per ton en ons is R6 per ton positief op die week. So almal weet al dat hierdie jaar is 'n baie groot invoerjaar en ons verhandel op invoerpariteit. So dit beteken outomaties dat die geel mielieprys op Safex ongelooflik hoog gekorreleerd sal wees met die dollar-rand wisselkoers. En as ons wil weet wat se kant toe gaan die geel mielieprys, dan moet ons 'n redelike goeie idee hê van wat gaan gebeur op die wisselkoers. Nou, ons het vroeër gepraat op die wisselkoers, ons is op die oomblik op R18.20. As ons 'n versterking van die rand sien, dan sal dit waarskynlik gaan na R18 toe en dan sal ons hoop dat dit miskien verder kan daal, miskien in die R17 in. As ons 'n verswakking van die rand sien, dan gaan dit 'n redelike vinnige beweging wees. Ons gaan redelik maklik na R19 per ton beweeg. So daardie sensitiwiteit rondom die wisselkoers word onmiddellik weer geweerspieël in die geel mielieprys. So beteken dis 'n afwaartse beweging op die geel mielieprys is 'n beweging wat redelik stadig gaan gebeur. En dan, soos ek sê, as ons 'n verswakking van die rand sien, dan sal dit redelik dramaties wees en die verhoging in die Safex-prys sal meer drasties wees as 'n verlaging. So geel mielies is redelik binne in grense, maar soos ek sê, as dit boontoe verhandel, dan sal dit redelik vinniger verhandel as wat dit afwaarts verhandel. Ek wys die grense ook daarso op die grafiek en dit is basies daai R3.900 per ton tot so net so bo R4.500 per ton. So weer eens reg in die middel van daai twee grense, moontlike opwaartse beweging R300 per ton en 'n moontlike afwaartse beweging ook R300 per ton. Soos ek gesê het, as die geel mielieprys gaan versterk, daai beweging gaan waarskynlik vinniger gebeur as 'n verswakking van die prys. As julle meer wil gesels oor Safex pryse of as julle wil hê dat ek julle moet lei deur die proses om 'n rekening aan die gang te kry, my besonderhede is al op die skerm. My naam is Niklaas Maton en my nommer is 083 375 9397. Dankie vir die tyd. Sien julle hopelik weer volgende week.
Baie dankie Nicolas. Hierdie video's word moontlik gemaak deur John Deere, FieldNet by Lindsay en Rand Agri. Besoek ook gerus AMT se webtuiste by aimtrends.co.za vir ons nuutste pryse, video's en meer gedetailleerde verslae. Ek is Dr. Johnny van der Merwe en dankie dat jy ingeskakel het.